Welkom na Die 1914 Tour de Frankryk. Ek is Willem Pompentoff. En ek is Frikkie Stukkie van der Merwe. Ons is hier op 'n baie warme dag. Ek het my sonskerm hierso, my Coca-Cola. Hy het sy vrugtesap en ek is hierso om lekker biltong te eet. Ek gaan 'n lekker tan nou kry en 'n bietjie brein te kry. Okay, sharp. Ja, en daar is baie sterk ruiters. En hier is ons mededingers. Hoe ek wil huis toe gaan, na mamma toe. Die rivier is vol my trane rol. 'n Bokkie wat vanaand by my wil lê, sê kom maar lê, ek is 'n loslappie. Hoe ek wil huis toe gaan, na mamma toe. Die rivier is vol my trane rol. 'n Bokkie wat vanaand by my wil lê. Ek is Willem Pompentoff. Ek het hier Pablo, een van die gunstelinge ruiter in die Tour de Frankryk. Kom ons probeer om in sy kop te kry. So Pablo, hoe voel jy voor die begin van die Tour? Ek voel goed. Ek is 'n bietjie bekommerd, maar ek het baie geoefen. Dit sal my lewe maak as ek die Tour de Frankryk wen. So ek is baie opgewonde. En die vasse lyk 'n bietjie moeilik, maar ek voel sterk. Ja, ek sien. Ja, ek sien. En hoe voel jy oor die sterk ruiter Thys? Hy is 'n talentvolle ruiter. Dis al wat ek wil sê. Ja, ek verstaan. Laat dit al op die band. Ja. Het jy van hierdie idee van steroïde en blood doping gehoor? Ja, my afrigter het dit vir my gesê. Dit is baie interessant dat jy kan beter doen as jy steroïde vat. Maar ek glo nie in kolorie. Ja, stem saam. Dit die pret daaruit. Dit om te weet dat hierdie trofee kan joune wees. Jy kan nie raak nie. Ek is baie positief dat ek die Tour kan Jy kan wen. net kyk. Jy kan net kyk. Ek is baie positief dat ek die Tour kan wen. Maar ons sal sien wat gebeur in die rit. Wel, baie geluk. En daar jy hoor van die beste. Dankie, Willem. Dankie. Hoe ek wil huis toe gaan, na mamma. Hulle is reg. Neem jou posisie. Gaan. En nou hulle is af. Hulle trap soos hard as hulle kan. Hulle is blitsvinnig. Daar gat hulle. En as jy sien, ons is nou hier by die trappe van die duiwel. En hier in eerste plek kom Thys. Kyk hoe gefokus hy is. Hy ry net daar by niks. En in tweede plek hier kom Pellissier. Hy weet nie eens wat om te doen nie. En daar in die agtergrond op die klein fiets daar trap Pablo. Ons is nou hier by Mount Everest. As jy kan sien, daar kom al drie van die manne. Hulle trap soos hard wat hulle kan. So hulle bene is moeg. Maar wat ons kan nie sien nie, is die poarme ou, Pablo, wat in die agtergrond is, in sy klein arme fietsie. Hierdie manne ry blitsvinnig. Miau! Miau! Hierdie ou is so ver agter, hy is amper voor. Ons is nou by fase 3 van die Tour de Frankryk. Thys is nog steeds eerste en hy ry 'n blitsvinnige tyd. Die ander twee manne is nie so ver agter, maar hier kom hulle. Pablo vat die ander ou aan die agterkant. Hy is nou in tweede plek. Hierdie is nou die gevaarlikste hoek van die Tour de France waar almal seer kry. As jy kan sien nou, dit is daar iemand wat seer is. Biba, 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 biba. Is jy reg? Nee, my bene is stikkend. Dis baie seer. Help my. Help my. Jammer, jammer. Seun, is jy okay? Seun, is jy okay? Seun, CPR. Dit is ongelooflik. Dis 'n nuwe wêreldrekord deur Tuis. Unbelievable. Tuis! Tuis! Terug met die wen en hoe voel dit om die wêreldrekord te breek? Tuis? Ek het nie eens geweet ek het hom gebreek nie. Maar wat ek wil sê is dat ek is so opgewonde. Hierdie was my droom. Jene. Nee, ek gaan nou baie drink. Dankie, dankie, heer.